Wat is die grootste ding wat jy geleer het oor vroumense? O, genade. Geduld. Nou moet jy mooi praat. Definitief geduld en kommunikasie. Kommunikasie is baie belangrik. Hoekom spesifiek geduld? Ek weet nie, vroumense is maar net anderster bedraad as mans en hulle doen maar 'n ding op hulle eie manier en mansmense sien dit, dink ek, baie keer nie raak nie. Jy gaan jouself uitsit en jy gaan haar laat weet jy stel belang en jy gaan moeite doen en jy gaan omgee en jy gaan mekaar leer ken, die ins en outs, die slegte, die goed, die habits, die emosies leer ken en sy moet my emosies leer ken en ek dink deur dit te sê, dink ek dit is 'n proses om deur te gaan om eendag 'n suksesvolle huwelik te hê. Ek is lief vir jou. Dit is nou vir daai persoon, jy weet, amper 'n belofte te maak om alles te gee en eerste te plaas en alles. So daai persoon vir wie jy enigiets en alles sal doen sonder vra. Jy weet, uit jou pad uit gaan en dit wys. Wat is jou verwagting? Ek dink my verwagting is baie anders as enige ander persoon se nie. Ek dink ons almal is op soek net na daai spesiale persoon, liefde, geluk en net 'n gelukkige lewe saam. Ja, nee, absoluut net geluk. Liefde en nie om alleen oud te word nie. Ek dink baie baie mense is bang vir dit. En ek verstaan daai vrees. Want ek is op hierdie stadium alleen en 'n ou, ja, mens wil nie alleen oud word.